In Matteus 6 vers 15 sê die Here Jesus dat as ek ander mense nie vergewe vir wat hulle aan my doen nie, die Vader ook nie my oortredings kan vergewe nie. Waarom is dit so belangrik dat ek vergewe? 1 Johannes 4 vers 8 sê dat God liefde is en as Galasiërs 2 vers 20 sê dat Christus nou in gelowiges leef, dan kan jy verstaan dat as ek kies om my rug op die genade en vergifnis wat Christus vir my gegee het te draai en dit nie met ander wil deel nie, God nie in my lewe gesien kan word nie, want ek het my rug gedraai op wie God is. Romeine 8 vers 28 tot 29 sê dat God alles vir ons ten goeie laat meewerk, sodat die beeld van Jesus al meer in ons lewe gesien kan word. God wil dus sy kinders gebruik om vir ander sy liefde en genade vir Christus self te wys. Dink aan hoe Christus voor sy kruisiging beledig en geslaan is, hoe daar op hom gespoeg is. Met hierdie verskriklike pad wat hy moes loop, ook met sy kruisiging, het hy gekies om die hart van God vir ons te wys en sy lewe vir sy vyande te gee. God het ook vir my dit ten goeie laat uitwerk deur daardie moeilike dinge in my lewe toe te laat. Dit het gebeur om my te help om aan my oortreders God se liefde te wys en soos Christus in liefde myself af te lê vir die redding en verlossing van ander. As ek kies om nie te vergewe nie, draai ek my rug op wie God is en wat Christus vir my gedoen het. God kan my nie vergewe as ek van hom wegloop en kies om my eie pad te loop deur hulle wat my seermaak nie te vergewe nie. Leef Jesus Christus so in jou dat God se liefde in jou vergifnis gesien kan word.